Baie welkom by nog 'n storietyd saam met my, Juffrou Jolly. Julle, ons gaan bietjie reis deur die Bybel. Maar wag, wat moet ons eers doen? Julle is reg. Ons moet vir Papa God welkom sê. Maak toe julle oogies, maatjies. Papa God, baie welkom by nog 'n storietyd. Papa, dankie vir die geleentheid dat ons bietjie deur die Bybel kan reis en meer leer van die woord. Seën elke maatjie wat hier luister en help dat hulle dit sommer super baie geniet. In Jesus naam. Amen. So maatjies, in die begin was alles swart en deurmekaar. Papa God besluit toe om die hele aarde te skep deur woorde. So, dag 1 het God die hemel en die aarde geskape en dit was goed. Op dag 2 het God die lug en die water geskei. Dit was ook goed en dit het aand geword. Op dag 3 is die land en die waters geskei. Droë grond is land genoem en die waters is see en riviere. God het ook plante en sade en bome laat opkom en dit het aand geword. Op dag 4 is die son vir die dag en die maan en die sterre vir die nag deur Papa God gegee. Papa God het gesê, dit is goed. Op dag 5 is die voëls vir die hemel, die visse in die see geskape. Maatjies, as julle gewonder het wat is geskape, dit beteken gemaak deur Papa God. En God het gesê, dit is goed. Op dag 6 is die diere vir die land geskape. God het ook toe vir Adam gemaak. Al die diere was man en vrou. God het besluit dat Adam dan nie alleen mag wees nie en hy het vir Adam 'n vrou geskape. Haar naam was Eva. Alles was perfek en mooi deur Papa God geskape. Alles was goed. En dit het aand geword. Op dag 7 het God gerus. En daarom tot vandag toe rus ons ook op dag 7, maatjies. Dit is 'n spesiale dag net vir Papa God. So die les van die storie is dat Papa God alles gemaak het deur te praat. Maatjies, ons woorde is baie belangrik. Ons moet kyk wat ons sê, dat ons nie dalk iets sê wat skade kan aanrig nie. So maats, wees versigtig met julle woorde. Ek hoop julle die storietyd geniet. Kom reis asseblief volgende week weer saam, dat ons verder kan leer van Papa God se woord. Baie Jesus liefde. Tot volgende week. Bye maatjies.